kom ons doen gegaan dit ook. Dankie vrienden. Ek het 'n pragtige gebed wat ek vir julle lees voordat ons begin. Dit is 'n gebed wat baie sterk te doen het met vrede. So kom ons luister na hierdie pragtige gebed. Opgestane Here, dankie vir die tydlose groet wat U ons geleer het. Vrede vir julle. Dankie vir die vrede wat U oor ons uitgespreek het. Die shalom van God, die diep en blywende vrede wat net van U kan kom. Die vrede wat ons innerlik tot rus bring. Die vrede wat 'n mens kan regop hou wanneer die storms om jou slaan. Die vrede wat ons as U kinders selfs die krag gee om ons vervolgers kalm in die oë te kyk. Here, dit is die vrede waarmee ons U goeie nuus met moed en vreugde kan verkondig. Omdat dit die mees unieke vrede op aarde is, vra ek dat U Gees my vandag opnuut sal vul met die kosbare gawe, die vrede, wat broers en susters met mekaar kan versoen, swart en wit, ryk en arm, jong mense en ouer garde. Here, wanneer dit ek die fout sal maak om te dink dat U vrede dieselfde is as die wêreldse vrede, wat net die tydelike staking van vyandlikheid beteken nie, herminner my dat dit ook nie die soort vrede is wat stil bly in die aangesig van verdrukking en onreg ter wille van vrede nie. Here, dit is seker waarom Paulus dit vrede genoem het wat alle menslike verstand te bowe gaan. Seën my daarom vandag met bo menslike vrede wat van my 'n waardige ambassadeur sal maak van U, die vredevors. Amen. Ja. Vrede, vriende, baie dankie. So as jy nou weer die pragtige groet wat ons in die kerk gebruik hoor, vrede vir julle, dan is dit my gebed dat ons daarin mag dink. Okay, vriende, ons gaan saam lees uit Jesaja uit. Jesaja 63. Ons het vanoggend in die kerk Jesaja 64 behandel en hierdie is nogal, ek het dan baie lank gewonder watter gedeelte ek vanaand moet behandel, maar oor die tydperk waarin dit gebeur het en dit afspeel, het ek nogal gedink hierdie sal 'n baie goeie teks wees om nou te gebruik. En daarom het ek gedink wil ek dit graag met u deel. Soos u die plek daar het, dan kan u volg op die teks. Ons gaan van vers 7 af lees. Ek sal die troue liefde van die Here verkondig, die roemryke dade van die Here, alles wat hy vir ons gedoen het, sy groot goedheid vir Israel, alles wat hy gedoen het in sy genade, in sy groot liefde. Hy het gesê, hulle is my volk, kinders wat nie ontrou sal word nie. Daarom het hy hulle gered uit al hulle nood. Hy was vir hulle nie 'n vyand nie. Hy self was die engel wat hulle gered het. Hy het hulle verlos deur sy liefde en ontferming. Hy het hulle opgetel en hulle altyd gedra. Maar hulle het in opstand gekom en sy Heilige Gees bedroef. Daarom het die Here vir hulle vyand geword en hy self teen hulle geveg. Toe het sy volk gedink aan die ou dae, aan die tyd van Moses en gevra, waar is hy wat sy kudde dwars deur die see gebring het, saam met hulle herder? Waar is hy wat sy Heilige Gees onder hulle gegee het? Waar is hy wat met sy groot mag saam met Moses laat gaan het, die waters voor sy volk oopgekloof het en vir hom 'n ewige naam gemaak het? Waar is hy wat sy volk deur die diep waters gelei het, sonder dat iemand struikel? Hulle gelei het soos perde deur 'n woestyn gelei word, soos 'n trop beeste na 'n groen vallei toe afgaan. So het die Gees van die Here sy volk na 'n woonplek toe gebring. So het u volk gelei om die roem van u naam te vermeerder. Kyk uit die hemel uit af. Sien ons tog raak uit die heilige en verhewe woning. Waar is u brandende liefde? U magtige dade? Is u nie meer oor ons bewoon nie? Ontferm u nie meer oor ons nie? U is tog ons vader. Abraham weet niks van ons nie. En Israel is nie van ons bewus nie. U Here is ons Vader. Van ouds af is u naam
ons verlosser. Waarom het u ons laat afdwaal van die paaie af, Heere? Waarom het u ons hardkoppig gemaakt, zodat ons u nie gedien het nie? Wees toch weer soos vroeger, terwille van die dienaars, terwille van die volk wat aan u behoort. Een kort rukkie kon die gewijde volk die tempel gebruik, maar ons vijanden het verwoes. Ons het geword soos die, oor wie u nie van ouds af geregeer het nie, oor wie u naam nie uitgeroep is nie. Sy, vriende, ons lees tot so ver. So, hier is die vraag, kom ons sê net weer, terwyl terwille van mense wat nie vanoggend in die eredienst kon wees nie, die omstandighede waarin hierdie tekst geskryf is. Die volk het teruggekeer uit ballingskap uit. Nou moet ons net gaan en volg die tekst ook, nie, terugdink aan Moses. So, die hele betekenis en die hele bedoeling vir die volk Israel, as jy vir hulle vra, waar het hulle volk van God geword? Dan sê hulle, God het ons gered uit Egypte, uit die plek van slavernij. Vir hulle is dit die begin van alles. Ek het volgend ook gesê, dat dis anders as vir ons. As jy vir my vra, waar het begin, dan begin ek by Genesis 1. Nee? Sê, die begin het God die hemel en die aarde geskep. Israel begin nie daar nie. Israel begin by Exodus. Daar het ons volk van God geword. Daar het ons met magtige dade bevry. Daar het Moses hulle gelei. Daar het hulle die Here beleef as teenwoordig. Nee, onthou in die dag was die vier kolom bokant die verbondsark en bokant die volk. In die aand was het 'n vier kolom en die dag was het 'n wolk wat hulle bedek het. Maar hulle het tekens gehad van God se teenwoordigheid. So het hulle deur die woestyn gegaan. Nee, uiteindelik 40 jaar in die woestyn gewees, die beloofde land binne gegaan. Baie keer gewaarsku oor hulle ontrou. Uiteindelik het hulle die land verloor. Uiteindelik is hulle in ballingskap weggevoer deur die Babyloniese ryk, Nebukadneser en sy manne. En ons ken die geskiedenis daarvan, Daniel in die leeukuil, Daniel se vriende daar in die oond. Dis in daai tyd wat dit afspeel. Nou kan die volk terugkeer. Hierdie magtige Babyloniese ryk val. Kores die pers vaardige edik uit en hy sê die mense kan terugkeer na hulle land toe. Hy help hulle om terug te keer. Hy help hulle ook finansieel om terug te keer. Hy help 'n klein bietjie met die opbou van die land ook weer. Maar nou kom hulle in Jerusalem. Hierdie stad en onthou nou, dit is 70 jaar later. So van wie ek nou kan sien in die diens is vanaand, is daar net so een of twee van julle wat 70 jaar terug gaan kan onthou. En dan ook maar net vaar herinneringe toe jy baie klein was. Die rest van ons gaan stories hê wat ons ouers ons vertel het, oupas en oumas ons vertel het. So het oupas en oumas vir hulle vertel van God se groot dade. So het oupas en oumas vir hulle vertel van God se trou en hoe God hulle die land gegee het en hoe God gesorg het. En ja, daar is met nostalgie teruggedink aan Jerusalem en aan die tempel, hoe die pracht van die tempel was, nee, hoe mense meer bygedraai het as wat nodig was vir die werk, hoe daar skatte in die tempel was, hoe mense na die tempel toe gegaan het om die Here te dien. Nou kom hulle terug. Nou is die realiteit daar, dat hulle kry swaar. Finansieel gaan dit verskriklik sleg. Daar is droogtes. Daar is vijande, veral in die noorde, wat nie rarig wil hele moet Jerusalem weer opbou. En in hierdie slegte omstandighede, kom hierdie woord van Jesaja. En wil hy ons iets leer, dink ek. Want, ek weet nie hoe lyk u omstandighede nie, maar ons leef in 'n land, ons is in 'n provinsie wat tans baie droog is. Ek dink ons flous ons in Port Elizabeth, omdat ons hier in die stad reën kry. Dink ek nie almal besef hoe leeg die damme is nie, maar ons Kouga dam is maar nog steeds op 11%. Julle dis verskriklik min water.
economisch gaan dit slecht met die land. Nee, mense het nie geld nie. Daar was baie berigte in die koerant van selfs met Black Friday se specials waar gewoonlik so baie mense en so baie goed verkoop word, het dit net heeltemal anders te gelyk as in die verlede. Selfs by die kerk beleef ons dit. Nee, ons kerk is in 'n finansiële krisis, sodat van een van ons twee dominees ons werk gaan verloor. Dis die realiteit waarin ons sit. Ons is ook vandag met die begin van die kerklike jaar. Nee, die kerklike jaar wat begin met Advent, daar wat ons aftel na Kersfees toe, toe Sondag, en vandag is die Sondag van hoop. En in hierdie tyd van COVID en alles wat verkeerd is, wat is die hoop? Wat is dit wat ons kan doen? En ek dink Jesaja wil vir ons daarmee kom help. En kom ons kyk, wat is die lesse wat ons uit hierdie teks uit kan leer? Die eerste een is dat hierdie ook, soos volgens die teks, 'n klaaglied is. Verklaag gebed is. So vriende, hoor dit. Ek en jy mag by God gaan kla. Ek en jy kan maar by God gaan kla oor wat verkeerd is. Dalk spandeer ons te min tyd om dit te doen. Nee, dalk is dit juist wanneer ons moet gaan. Dalk is dit juist waarmee ons moet besig wees om by God te gaan kla. En by God te gaan smeek vir alles wat in hierdie land aan die gang is. Nee, vir alles wat in my lewe aan die gang is. Dalk moet ek baie meer tyd spandeer om by God te gaan smeek daaroor. Maar dan kom hier 'n verskriklike belangrike woord wat uitkom. Vers 7. Ek sal die troue liefde van die Here verkondig. Het jy dit gehoor? Ek sal die troue liefde van die Here verkondig. Wanneer ek in hierdie tyd leef waar alles deur mekaar voel, waar dit voel of mense kom vra, maar waar is God? Mense vra, allerhande vra, oor wat is die betekenis van alles? Dan kom sê Jesaja, die ding wat ek gaan doen is, ek gaan van die troue liefde van God vertel. En ek probeer baie hard om vir julle een Hebreeuse woord te leer. Val vir baie jare, en ek hoop eendag as ek nou nie meer hier is nie, sal julle daarom hierdie een Hebreeuse woord geleer het. En dit is geset. Dis die woord wat hier gebruik word. Want Jesaja sê, ek gaan bly vertel van die Here se geset. Hierdie woord vertaal ons nou maar met troue liefde, want ons het nie Afrikaanse woord wat dit regtig sê nie, wat die diepte van dit sê nie. Want hierdie is 'n liefde wat om aan mense verbind. God se gees het, iemand anders het 'n voorstel gemaak het, en sê, dis God se barmhartigheidsliefde. Nee, dis iets wat God se hart raak. Dit raak letterlik sy hart. Karel Barth het oor geskryf en gesê dat God se gees het maak om eintlik weet, dat God het een swak punt, en dit is sy liefde vir ons. Dis hoe sterk hierdie woord is. So dis 'n liefde wat God om aan ons verbind het, en wat 'n geskiedenis het. En hy sê, dis waarop hy gaan fokus. Dis wat hy gaan vertel. Nou vriende, waaroor praat ek en jy? Waarmee is ons gesprekke besig? Ek sê nie ons kan nie praat oor die land nie, ek sê nie ons kan nie praat oor die goed wat verkeerd is nie, maar ook nie oor die cricket nie, en asseblief nie oor die WP wat gister verloor het nie, maar hoeveel praat ek en jy? Hoeveel getuig ek oor God se liefde? Hoeveel vertel ek vir mense daaroor? Hoeveel is dit in ons gesprekke in ons gesinne? Hoeveel is dit die gesprek in my hart? Dat ek wil fokus op God se liefde. Daar is 'n ongelooflike waarheid en 'n groot studie gedoen
En om die eenvoudigste manier om dit te verduidelik, sê nou jy gaan koop nou een kar. Nou weet ek nou nie wat se kar jy ry nie, maar sê nou jy koop nou, en jy besluit, jy koop nou vir jou een Toyota Yaris. Weet jy wat gebeur dan? Onmiddellik sien jy al die ander sulke karre raak op die pad. Onmiddellik sien jy hoeveel ander sulke karre is daar. Dis amper al karre wat jy dan sien, en denk jy, yes, maar ons baie van hierdie karre op die pad. Hulle was altyd daar. Jy het net nooit opgelet nie. Maar sodra jy na die karre, dan sien jy al die karre. Nee, so, wanneer ek en jy fokus op Godse liefde, dan gaan ons dit ook al hoe meer begin raak sien. Het is net prakties hoe dit werk. Want ek en jy gaan sit en dink daaroor. Daar's hoeveel gelowiges wat sê, en met groot rede, dat jy moet eintlik elke dag so 5 of 10 minute vat, en gaan sit net en mediteer net oor Godse liefde. Dink net na oor sy liefde. En dit gaan jou hele mens wees, jou hele manier van dink verander. Ons, en dit sluit aan by die navorsing wat ek gelees het, ons vooropgestelde idees is so sterk, dat ons selfs feite wat ons hoor, interpreteer op grond van dit wat ons klaar glo. Ek meen die beste voorbeeld is, ek het iemand op my Facebook wat verskriklik aangaan oor die COVID goed, asof dit een of ander klug is. Selfs die feit dat hy dit self gehad het en amper dood gegaan het, verander nie sy opinie. Dit is ongelooflik skrikwekkend om dit te dink, nee? Maar die punt is, wanneer ek en jy sterk vooropgestelde idee het, dan verander feite nie ons opinie noodwendig nie. Ons is nie oop genoeg vir dit nie. Die manier hoe ons moet oop raak vir dit, is om regtig te gaan sit en tyd te maak en te mediteer oor dit. So kom ons gaan mediteer oor Godse liefde, dan raak ek oop vir dit. Ja, ek stem saam met John Jackele wat praat van empathie liefde. Nee, dit is 'n mooi woord ook, ja. Okay, so kom ons gaan dink daaroor. Kom ons dink ook aan verskillende name vir dit. Nee, die feit dat ek en jy daarmee besig is, verskriklik kosbaar. Ok. Die tweede ding wat ons hiermee te doen het, die woord wat hy gebruik, is Here, wat dis in ons Afrikaanse vertaling vertaal met Here, dit is Jahwe. Dit herinner aan die verbondsgod. Dis die naam waarmee God om aan Israel kom bekend maak het. Waarmee hy kom sê, ek het 'n kontrak met julle. Ek is die verbondsgod. Ek is Jahwe. Wat een pad geloop het. En dan kom plei die volk. Dan kom sê hulle, kyk in ons tekst. U is toch ons vader. Net dit wat die Heere Jesus op 'n besonderse manier vir ons kom leer het. Maar kom sê, u is toch ons vader. Ons, dan sê hulle, Abraham weet nie van ons nie. En Israel is nie van ons bewus nie. Wat kom sê hulle? Hierdie voorvaders van ons, ons voorouers, het is nie op hulle wat ons staat maak, he. Hulle kan nie die hemel uit afkyk en na ons kyk, nie. Hulle kyk vas in Godse heerlikheid, denk ek. Maar God self, Here, u moet die hemel oopmaak, u moet afkom, u moet na ons kom kyk. U moet vir ons aanraak. Here, en dan, die laaste ding wat hier gebeur, is dat, wanneer ons die tekst lees, dan klink dit amper, asof Jesaja sê, maar Here, U het ons verraad. Jy weet, ons het nou saam met Moses gekom, en goed, maar toe het die volk nou ongehoorsaam geraak. En, waarom het U ons laat afdwaal van die paaie af, Here? Nee, dit is al vir my vreemde vraag. Het klink amper of hy die skuld van dit op God wil kom plaas. Maar wat gebeur is, dat selfs ons afdwaal, raak God se verantwoordelikheid. Dis jy sal wat het gaan in Kersfees. Dat God het vir my en vir jou sonde, vir my en jou afdwaal, het hy kom verantwoordelikheid vat. En hy die Here Jesus Christus gestuur, sodat ons gered kan word.
zodat ons aan hom kan behoort. Hij heeft ons zonde afgeskryf. En nou kom hy die Heilige Geest. En hij komt reg ons gedachten op hom. Ons kan rarig kom bid ook. Ons kan kom bid en vraag dat die Heere deur sy Heilige Geest vir my en vir jou aanraak en ons harte verander en ons harte op hom rig. En ek dink ons moet dit doen. Ek dink ons moet dit dringend doen. Kom ons vra ook vir Here om vir ons vrede te bring. Vrede in hierdie tyd wat het voel of allemaal in die land aan die beklei is. Vrede in hierdie tyd waar daar soveel onvrede in soveel huise is. Kom ons bid dit ook van die Here. Kom ons vra dit vir hom in die naam van ons Here Jesus Christus. Vriende, ek het 'n baie kort gebed wat ek hier wil afsluit. Dit is 'n gebed wat 'n non in die middeleeuwe gebid het. Niemand weet eers meer wat was haar naam nie, maar dit was so aangrypend dat mense die gebed neergeskryf het en dit oorgedra het deur die eeuwe. Oor wat het sy gebid? Here, temper my woeste aktiwiteit met u vredige rustigheid, sodat ek my werk vir u kan doen met eenvoud en groot nederigheid. Amen. Jo, vriende, is dit nie 'n pragtige gebed nie? Nee? Ek wil net gou daarom weer een keer sê, baie dankie aan allemaal wat ondersteun het die naweek met die carry en reis. Daar is nog een bietjie oor, ek het dit nou al begin vries. So ek gaan dalk nog een lang ruk aan carry en reis eet, behalwe van julle kom help saam eet. Maar dankie aan allemaal. En vriende, dan wil ek een getuienis met julle deel. Ek het volgende die ongelooflikse ding in die eredienst beleef. Daar kom iemand na my toe, want nou in die tyd wat allemaal zwaar kry, kom daar iemand na my toe en sê vir my, maar dominee, ons het die maand meer geld gekry as wat ons gewoonlik kry, en die kinders help ons om ons dankoffer met die EFT in te betaal, wat moet ons met die extra geldkie maak? En toe ek nou nie mooi verstaan nie, duidelik, maar ons moet ons nou van die extra geldkie, soos ek hulle tiende ook gaan uitwerk, en die tiende moet ook na die Here toe gaan. Vriende, ek wil hê, julle moet die vrou se geloof hoor. Mense wat in totale afhanklikheid van God leef, wat absoluut besef, maar hierdie geld wat ons nou ontvang het, dit kom net van die Here. En dis hulle manier om vir hom te eer. Ek het gedink, dit was verskriklik mooi geweest. Dit was eintlik amazing geweest. Mag ek en jy ook uit sulke genade leef, in sulke totale afhanklikheid van die Here af. Amen. Vriende, kom ons sluit af met 'n slotlied. It would be